Nou die van julle wat dink corona is die mens se grootste vrees, moet weer dink. Op die ouderdom van 22 besluit dat ek loop studeer onderwys in die Kaap in. En die Engels is min hier van my plek hier af, jong. Dis net yes and no. En as jy grand, dan sê jy iets ingooi soos not interested. En dis ook net as iemand jou bel om iets te smou sy, jong. Ek is nou hier op Kaap toe en ek eerste dag op oriëntasie ontmoet ek hierdie groot perd, jong, hier van Slangrivier. En ek dink toe, aha, jy kan nie Engels praat om jou lewe te red, die meneer. Jy is van 'n klein plekkie. Ek vra toe die ouer, jong, hoe's jou Engels? Hy sê, nee, my vriend, my Engels is baie goed. Ek het baie Engelse boeke gelees, Engelse films gekyk, en die tweetalige woordeboek is my grootste vriend. Ek dink, jessie, man. Ek het dan ook gedink, hierdie man kan nou saam met my sit en sukkel in die klas. Man, ek is hy aand huis toe. Ek haal by die huis kom, ek kyk net Engelse stukke. Die tweetalige woordeboek is binne in die bed by my. Jong, daai aand probeer ek droom in Engels in. Ek het min geslaap. En die volgende dag lyk my oë soos briekligte, bloedrooi. Ek kry die man voor die fakulteit en ek sê vir hom, hoor die Engelsman, ek wil sommer langs jou sit, man. Hy sê nie, jy is welkom, man. Jou Engels sal op my vlak kom. Ons gaan toe in en die juffrou verduidelik die werk. En hy oomblik toe die juffrou begin vra, raak hierdie man so onrustig, soos 'n baba met koliekwinde. Dis ek 'n groot sweetkorrels wat hier sy kop uitloop. Kyk die besigheid so jong, en dit laat my onmiddellik dink, my groot vet vriend op skool was een dag dokter toe vir 'n check-up. En toe die dokter hom so kyk, toe sê hy, meneer, ons hoef niks toetse te doen nie. Jy het alle siektes, hoë bloed, suiker, cholesterol, alles. Nou wonder ek of hierdie man ook nie siek is nie. En nou wil ek vir die juffrou sê, juffrou, maar hy is hier alright nie. Maar ek weet nie om te sê in Engels. Nou bid ek maar. Ek sê, Here, asseblief, hou net hierdie Engelsman van Slangrivier in u hande. Net tot na die periode. Dan kan hy nou maar sterf. Jong, en hier sê die juffrou, ons kan vandag. En daai man is met sy sak op sy rug uit by die deur. Daar pak hy. Ek hartlik agterna en ek vra vir hom, o vriend, hoor jy, is jy alright? As jy siek? Hy sê, nee, my vriend. Ek is nie siekie. Hierdie Engels gaat vir my inbreek. Ek gaan pak nou my sak en ek hyk terug Slangrivier toe. Maar ek het myself beloof, ek gaan eendag skool hou. Al is dit ook sonderdag skool, by die kerk in Slangrivier in.